Hi julle almal, ek is Lia en dis regtig vir my baie groot voorreg, want vandag skiet ons my Finesse voorblad. Woehoe. En sover het dit baie goed gegaan, of althans ek dink so, in die foto's lyk mooi. Ek hoop julle dink ook so. En die span is ongelooflik en ek het so lekker saam met almal gewerk. So nou sien ek natuurlik uit dat julle die artikel gaan lees. Ek het so 'n bietjie van my hart gedeel, 'n paar goedjies wat my gelukkig maak, goed wat my ongelukkig maak. En ek moet erken, die industrie waarin ons is en tydskrifte en die TV en die media skep partykeer 'n baie mooi prentjie van ons lewens. En nou vandag kan ek vir julle sê dat dit is nie altyd so perfek soos wat dit lyk nie. Ek het ook my donker dae. Ek is ook al deur baie in my lewe. Maar ek glo daar is twee tipes mense. Jy kry die wat deur 'n slegte tyd gaan en weer gaan opstaan daarna, en dan kry jy die wat kies om in daai donker gat te bly. Kyk, dis baie moeilik om uit daai gat uit te kom. Ek verstaan dit. Maar geluk is 'n keuse en ek kies om gelukkig te wees. Die mense rondom my maak my gelukkig en ek surround myself met positiewe mense, mense wat dieselfde as ek is en die mense wat dieselfde morele waardes as ek deel. Dit is vir my verskriklik belangrik. My man maak my gelukkig, my familie, ek wil sien ek hulle so min, en die dinge waarvan ek hou, soos 'n lekker bord kos of 'n naweek in die Weskus, al hierdie spesiale goedjies moet mense onthou wat jy het. Julle, ons het soveel om vir dankbaar te wees. En partykeer sien jy dit nie raak nie, maar daar's altyd iets wat vir jou kan motiveer. Daar's altyd 'n rede vir jou om op te staan die volgende dag. Dis nie nodig om in daai bed te bly nie. Regtig. So ek hoop julle kan so iets leer van my uit die artikel uit en dan hoop ek julle kan dalk net so 'n bietjie motivering daaruit kry, want julle genade, ons bang vir dankbaar te wees. En byt vas, bid hard, hoop en glo. En alles sal uitwerk op die einde.